Welkom vanmorgen die woord te bedien, en ek wil nie u teleerstel nie, maar ek wil nou net eers begin, pastoor Henry, ek het vir my oos grapie vertel, en toe sê ek, maar jy moet dit vanmorgen vertel, so ek wil hierdie grapie vir u tel. O, Janniekie's papa gaan werk toe vroeg in die oggend, dit is ook so koud in die winter, en hy sê vir sy mama, kan ek bykie by mama kom lee? En sy sê nie, maar seker, kom lee maar so bykie by my. En toe langs mama so inskuif, sê sy, mama, hoor gauw jy so, kom ons speel, ons twee is getrouwd. Ja? Sal mama saam speel? Sy sê, ja. Sy sê, ok, hy sê, alright, hoor die ouwe vrou, dink jy nie, is tyd om vir Jannie een bicycle te koop nie. Halleluja, nou wat ek vanmorgen wil oor praat is die paviljoen, ek wil bykie praat oor die paviljoen, en ek gaan aan met pastoorse preek uit gehoor van die storms en so aan, maar daar is partij mense wat verby skuif na die paviljoen toe, en wat die ander mense sê, go for it, het jy dit al gehoor? Ek wonder wie van julle kan hardloop, hier is nou een man wat hardloop, ek het hom gevra of hy nie petrol gehaald het nie, ek gaan nie so ver hardloop nie, maar is hier van julle wat al gehardloop het, daar by die school, ek het gehardloop by die school, ek het altyd eerste gekom van achteraf, maar het altyd sê, go for it! Ek wil vanmorgen praat oor die paviljoen. My skrifgedeelte is 1 Korintiërs 9, vanaf vers 24 tot 27. Maar weet julle nie, dat die wat op die baan hardloop, wel allemaal hardloop, maar dat een die prijs ontvang, nie, hardloop so dat julle dit sekerlik kan behaal. En elkeen wat aan 'n wedstryd deelneem, onthou hom in alles, hulle nogal vir 'n verwelklike krans te ontvang, ons vir 'n onverwelklike krans. Ek hardloop dan soos een wat nie onseker is nie. Ek sla met die vuis soos een wat nie in die lucht sla nie. Maar ek kastui my lichaam en maak dit dienstbaar. Dat ek nie miskien terwyl ek vir ander gepreek het, self verwerplik is nie. Nou vanmorgen wil ek so 'n bietjie praat oor die baan. Nou as ons nou hardloop oor 'n gewone baan, by die skole en die plekke waar ons is, wat gebeur dan, hardloop ons op 'n baan wat mooi uitgelee is. Hy is mooi platgerol in 'n tartan, hierdie nuwe teer wat hulle opsit, en jy mag ook net spesiale skoene daarop hê. Nou, ek wonder wie van julle het al geluister daai tyd toe daai vrou met die kaal voete gehardloop het, ja, Zola Bad, nee, en toe Mary Dekker al getrap het. Jy sien, dit gebeur in die loopbaan van die lewe ook. Ek en jy hardloop, maar as een of ander persoon wat nou nie slaag in die hardloop nie, en hy weet, hy gaan nie die doelpaal behaal nie, dan probeer hy jou poikie langs die pad. En hy sê vir jou, dit kan nie so wees nie, jy kan nie so hardloop nie. En ek wil vandag vir jou sê dat ons allemaal hardloop op die geestelike baan, wat vir ons moeilik gaan partykeer. En wat vir my interessant is, ek dink aan jare terug toe, het ek en my vrou nou net vir ons ou karretjie gekoop, en ons gaan hom nou hou vir pensioen, en hy kom in 'n ongeluk, en die kar is afgeskryf, en hier kom een van die mense wat saam mee werk, en hulle, hy sê vir my, hoor hier so, betaal jy jou tiende? Ek sê, wat se vraag is dit om my te vraag? Want jy sien, dit is ons nou makkelijk, jy weet, baie mense gaan ons nou so lekker dier die lewe, nie? En hulle gaan so met hulle boekie, en dan syng hulle die liekie, hoe sal gerei ons boekie? En dan terwyl jou boekie so gaan, ewe skielik kom hy in 'n sy-stroom in. Dan moet hy gryp, dan sê hy, kom bid vir my, ek is in die moeilikheid. Het julle dit al gehoor? Mense kom
en hulle verwagting is nou groot, nou ben jy vir hulle bid, maar net nou, het hy gekom om jou te probeer poikie. Maar weet jy wat, ons doen wat ons kan, ons lewe soos ons in die gees van die Here aan ons sê, nou, hierdie baan hardloop jy nie sonder om te oefen nie. Ons het hierdie week het ons baie gebid, soos pastore gesê het, en ons het so in die teenwoordigheid gekom, en ons het die woord gelees, en een keer toe breek ek net so bykie weg en sê, hierdie pastore praat nou bykie baie, ek wil nou bykie een kant alleen gaan, en ek gaan daar by die tennisbaan en gaan sit daar so met die, en ek praat met die Here, so in die teenwoordigheid van die Here, en toe ek so terugkom te gaan pastoor Henry, hy wil bykie een kant toe gaan, maar jy sien, ons is allemaal in die geest en ons geniet het, maar jy weet, baie keer is daar mense wat dit vir jou so moeilik maak, dat jy nie kan aanhou hardloop nie, en ek praat nie van die pastoor nie, ons is allemaal in die gees, as jy hoor wat ek sê, dit maak vir jou so moeilik, en terwyl jy in die drukgang van die lewe is, dan kom hulle, en hulle sê, boe, kry vir jou maat gebak, het julle al gehoor? Ja, baie van ons het al gehoor van daai een, en sê, jy wil mos, jy het mos nie gepraat met my, jy het mos nie gedeel met my nie, nou, daar is so baie omstandighede, nou 1 Korintiërs 10 vers 13 sê, geen versoeking het julle aangegryp, behalwe menslike nie, maar God sal ook nie toelaat, dat julle bokant julle kragte versoek word nie, so hou aan, want in die paviljoen staan die mense, en staan, sê hou aan, hierdie stryd wat jy stryd is nie jou nie, hierdie stryd is die oorwinning wat die Here vir jou gaan gee, hou aan, kyk wat voor oor is, Paulus sê dit so mooi, ons kyk, en ons sien Jesus afgeskilder vir ons, en ons sien net, ons hartklop met die doel om die prys te behaal, want niemand kom op 'n baan, en hy gaan nie om die prys te behaal nie, nou ek verwonder my oor mense wat so vreselik hartklop, maar ek wil nog iets vir jou sê, daar is mense wat op hierdie baan hardloop, wat by jou voorbij kom, en groet aan jou, en dan maak ek dit vir die wenpaal. Nou ek onthou nog, ek en my vrou, ons hou daarvan om hierdie reisies te sien, en hierdie Comrades Marathon, ons kyk altyd na die Comrades Marathon, weet jy, toe Bruce Ford hy is gehardloop, het was my so goed, hy hardloop en bly, hy sorg, hy laat Jesus so na by die voorste lot bly, en dan wat gebeur, jy beskrik draai om, dan groet hy hulle, dan lyk het amper of hy petrol in sy kar gekry, dan trek hy met 'n spoed weg, en dan maak hy dit vir die wenpaal, en dan voor by die wenpaal, dan wag hy vir hulle, daar is baie wat in hierdie lewenstyd gehardloop het, maar hulle het verby gegaan, ons gegroet, en hulle is by na die wenpaal toe, wat vir jou en vir my wag, so hardloop so, dat jy die prys kan behaal, moet nie laat omstandighede jou ondersit nie, moet nie laat ander mense jou ondersit nie, maar weet jy wat, terwyl ons hardloop, het ons die werk van die Here doen, ek staan in hierdie week, staan ek, saterdag toe, staan ek daar so by, man en vrou, die vrou is baie siek, en die man, is, hulle is al baie jare getroud, die man, as hy so opstaan, en hy kyk vir my, hy sê, pastoor, ons is al 50 jaar getroud, 55 jaar, en die tranen loop so af, hy sê, en is my vrou so siek, en so aan, maar weet jy wat, die liefde wat hy vir sy vrou het, hy wil haar saamvat, hy wil sê, kom ons gaan nog 'n bietjie aan, hy sê, pastoor, as ek kan nog net 'n rukkie nog by my kan hee, want jy weet, ons het ons so baie dinge in hierdie lewe, wat ons wil hee in ons eie, maar weet jy, baie keer kom dit nie tot voorreg nie. Baie keer moet ons sê, Here, waar het ek gefouteer? Want nou kom die storms, pastoor Henry het so mooi oor die storms gepraat, en ek wil nie sy preek oorpraat nie, maar ek wil sê, hulle wat nou net uit die storm uitgekom het, moet nie om verbly en sê, ek was daar gewees, ek weet, want kyk, baie mense het mos te veel dinge wat hulle wil sê, jy weet, daar is mos baie mense wat baie dinge sê, jy weet, toe ek nog jonger was, en dan sê, kom die tannies na my, en sê, Boetie, jy weet nie waar deur is ek in die lewe nie, laat hierdie tannie vir jou vertel, nou kyk, daar is baie wysgeere wat vir jou wil vertel, hoe jy dit moet hardloop, maar weet jy wat, niemand ken jou storms soos wat jy dit ken nie,
Niemand was in diezelfde storm nie. Hulle was nie in diezelfde omstandighede nie. En nou dat jy besig is om te oorwin, dan sê jy, Heere, ek bid vir hulle wat nog in die storm is. Ek tree in vir hulle wat in die storm is. Want daar siektes en ongerechtigheid wat moet losbreek uit hulle levens uit, sodat die Heere hulle kan help in hierdie storm. Want jy sien, baie storms veroorsaak mense self en ons gehoor wat pastoor Henry sê. Ons bid, jy sê, Heere, skenk verlossing, gee genade, want baie keer het ek en jy, en mense het die gewoonte om te sê, maar sien, jy weet mos, ek het hom geken, van daar af en so, en hy het nog nooit verander nie, maar jy was nie elke dag saam met hom nie, jy weet nie wanneer het hy in die teenwoordigheid van die Heere gekom, en die Heere het gesê, ek maak alles niets, ek verander alles, ek skep een nieuwe hemel en aarde, ek help jou, ek seën jou, jou voorspoed gaan jou inhaal, dit gaan jou voorbij gaan, want weet jy wat, die Heere bly ons banier, hy bly die richting wat ek in hart heb, ek sê, dit is so wonderlik om te weet, daar is een prijs, een heerlike prijs, hier hardloop ons met een verwelklike kraans, maar daar een onverwelklike kraans, wat ons gaan ontvang daar die dag, wanneer ons by hom ons aanland, en ek wil vanmorgen vir julle sê, dit is die moeite waard om aan te hou strui, aan te hou bid, en nie jy alleen nie, maar bid vir hulle wat rondom jou is, wat in moeilike omstandighede is, en baie keer gebeur het so, dat ek hou daarvan om vir mense te bid, maar baie keer, moet jy by jou broer of sister kom, en bykie jou hand in jou sak steek. Jy nou die dag, toe praat die Heere my, en sê, ek bid vir die mense, en die Heere sê vir my, hierdie mense het nie brood in die huis nie. En ek kon my hand in my sak steek, en sê, weet jy, ek dink jy moet vir jou brood gaan koop, die Heere gee dit. Wat ek hier voel ons, maar hoor jy, dit is net een 100 randjie, of een 10 randjie, of so aan, maar weet jy wat, luister na die stem van die Heere. Pastoor Henry het net so mooi gesê, ons leer om te luister in die storm. Kyk, daar is so makkelike manier, wat ons kan sê, ek het oorwin en ek geniet het, en ek sing, hoe sag ry ons boeke, en wa, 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 en ek worry nie oor die ou landsman nie, totdat jy na die storm weer terugkom. Want ons storms gaan nie ophou nie, Jesus sê, hy sê, daar sal struikelblokke kom. Wie hulle deur wie dit kom? Maar ons gaan die struikelblokke het, totdat ons in die oorwinning inkom, wanneer ons by Jesus kom. En daarom hardloop hierdie stryd, want hierdie stryd is nie makkelijk nie. Nou, baie mense spreek negatieve goed op jou. En ek het nou die dag vir 'n vrou gesê, weet jy wat, negatieve goed raak my nie, want weet jy wat, ek is onder die bloed van Jesus. En ek gaan terug na die sender toe. Hy wat glo in hom laat doop, hy sal gered word. En hy sal nie veroordeel word nie, want nou leef hy nie meer nie, maar nou leef Christus in hom. En omdat Christus in hom leef, is hy meer as 'n oorwinnaar deur Jesus Christus, wat hom die krag gee, en hierdie negatiewe goeikies gaan nie aan my raak nie, want ek is wedergebore, ek is 'n kind van God, gewas deur sy bloed, en nou kan ek sê, I'm on my way to glory, hallelujah, and whatever you say can do nothing to me, because he's the King of Kings, he's the Lord of Lords, he's the mighty creator, hy's alles gemaak. Jy weet, ek luister vanmorgen vroeg, toe luister ek na een prediker, en dan sê ek, en luister, my vrou sê vir my, sorry, sê my, wat doe nie, ek sê ek nie, ek luister na een preek, elke keer, ek hou daarvan, en die prediker sê vir my, weet jy, hy sê so oulik, hy sê, hy is, hy het homself voorgestel aan Israel, ek is, hy is, sal by jou bly in hierdie stryd, jy sal nie alleen op hierdie baan hardloop nie, hy is, en weet jy hoe nabij is, hy sê, Here, ek kan nie meer nie, dan buig ek my, en wanneer ek in die oorwinning kom, en ek kyk terug, en ek sê, u het my deur alles gevat, en nou is ek in oorwinningsgrond, en nou loop ek die Heere, en weet jy, elke stryd maak jou sterker. Baie mense kom nou met my mense toe, en sê hulle, o, jy weet ek, broer, bid vir my asseblief, dat die Heere die stryd wegvat. Nee, prediker sê, een dag vir 'n vrou, dan moet ek bid, dat jy sommer nou sterwe. Want ons lewe, van dag tot dag, ons lewe en ons strewe, en weet jy wat,
As ek op 'n pad gaan, in vroeër jare het ek altyd dit gedoen, elke jaar my vrou en kinders met verlof gevat, dan beplan ek die pad, en ek bel, en ek weet waar gaan ons aftrek vir die eerste ete, en ek weet, ek het alles haarvlei, en nou maak ek vir hulle so'n programmiekie. Nou ongelukkig op hierdie pad het ons die enigste program, en dit is Jesus Christus, wat ons sal deurlei en so aan. Waar ek gaan stilhou, weet hy. Waar ek gaan eet, weet hy. Waar ek gaan bid, dit weet hy. Elke gedagte wat ek koester, dit weet hy. En daarom kan ek met volharding sê, hy wat in my is, is groter dan hy wat in die wêreld is. Daar is 'n ding wat in ons lewe moet wees. Ons moet volgens die reëls wandel. Daar's mense wat baie keer uit omstandighede uitgeruk word as 'n gevolg van hulle hartklop nie volgens die reëls nie. Nou hoor nou mooi. Daar was twee manne gewees. Hulle het afgespreek en ek en my vrou het nogal daai kamerads gekyk. En hulle het afgespreek, die een gaan so net so amper aan die einde gaan hy wegkruip tussen die bos en dan kom die ander een as hy moeg gehardloop. Daar hardloop hy in en trek hulle dieselfde klere aan en hardloop hy aan en vir ons verder. Maar hy het nie geweet daar's kameras wat hom dop hou nie. En toe by die eindpunt kry toe sê, "Wow, nou het hy die trofee gekry want hy het gewen." Toe sê hulle, "Jy het nie die trofee gekry nie, jy was oneerlik." En toe is albei gediskwalifiseer. Moenie jy laat jy toelaat dat jy gediskwalifiseer nie. Hardloop die reis. Nou daar's 'n mooi skrifgedeelte wat ek hou van hierdie woord. Job 32 vers 8. Ek wil, jy moet gauw vir my opsit, asjeblief. Hy sê so mooi, Job 32 vers af, hy sê, wat edel dink, bedink edel dinge, beplan edel gedagtes. Jou broer naans jou hardloop en so, en ons hou nie van allemaal sy gezichte nie. Ja, daar is mense wat sê, o, jyne, nou kyk, as hulle met praat van my, my vrou moet maar my cover, joh. Want ek spot daar altyd en sê, jy het weer het poloekie bygekry. Maar weet jy wat? Wat sê die skrif? Doe vir my op. Al sê, hy sê, maar die edele beraam edele dade en hy hou in stand wat edel is. Is dit nie mooi nie? Ek moet beplan wat edel is, wat hom welgevallig is, want hierdie stryd is nie myne alleen nie. Hy is die koning van die konings. En ek wil vandag vir julle sê, daarmee wil ek afsluit en sê, moenie dat mense jou inspireer om ander dinge te doen, behalwe om edel te wandel nie. Hou jou skoon. Weet jy wat? Dit is so lekker om skoon te wees. Ek kan loop, my vrou sê baie keer vir my, jy moet nie, ek wil nie saam met jou in die dorp loop nie, want allemaal ken jou. Of as iemand by in die dorp geroep, dan sê sy vir my, jy weet nie wie dit nie, en sê ek, jy is doodreg. Want ek kan nie, ek kan nie gesigte onthou nie. Weet jy wat, bly jy net en hou vas wat edel is. Hou vas wat jy het, dat jou kroon nie weggeneem word van jou of nie. Die laaste skrifgedeelte wat ek net gauw vir julle sê, en dit is my so mooi. Hy sê, Openbaring 3 vers 11. Kyk, ek kom gauw. Hou vas wat jy het, sodat niemand jou kroon van jou beroof nie. Hou vas. Ons is wel nie nou al op die einde nie, want jy weet, ek was my verbaas gewees, een prediker preek, voordat hierdie son verduister nou gaan kom, gaan die Here kom. En ek sê vir my vrou, kyk nou net, wat vertel hy nou? Ek sê, die Bybel sê dat nie eers Jesus weet nie, net die Vader weet wanneer hy gaan kom. Mense maak voorspellings en al hy goed. En weet jy wat, dis nie die moeite werd nie, hou jy net vas. Trek deur, want jy gaan die kroon van die lewe kry. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir die woord. Dankie dat ons vanmorgen op hierdie baan kan wees, ongeacht die omstandighede, U bly in beheer. U is koning bo alles, en aan U gee ons die eer, die heerlikheid, die lof en die aanbidding. Ek wil vanmorgen sê, Here,
Ons vertrou net op U. Maak nie saak van die omstandighede die tekens is nie. Ons vertrou net op die Here. Want die woord sê hou vas. Hou vas wat jy het. En ons sal vashou en ons sal broeders en susters dra en ons self sal sorg dat ons nie agterbly nie, net solank ons die kroon van die lewe ontvang. Ek seën my broers en susters vanmôre. Moenie weet hou vas. Hardloop op die baan. Met 'n volkome lekheid. Kome volkome oog gevestig op Jesus, die volleinder van ons geloof en ons dankie daarvoor. Amen. Prys die Heer. Dankie pastoor Jaapie, die Here seën jou. Amen. Kom ons gaan 'n geseënde offergawe opneem. Ek wil gou vir iets wys wat my baie geseën het. En jy moet hierdie aanstuur.